Goeiemôre vriende. Vriende, as ons so deur die nuus lees, as ons op die TV kyk en as ons net dink oor wat ons glo, dan is daar 'n klomp vrae. Vrae wat ons moet beantwoord en dis eintlik so mooi dat in die 1500s was daar twee jong teoloë wat toe nou tog besluit maar hulle wil al die vrae wat gevra word beantwoord en dit eintlik opsluit in 'n katekese handboek en hulle het dit die Heidelbergse katekismus genoem. Maar dit is belangrik dat ons tog gaan kyk na al die dokumente wat ons het wat ons help om te verstaan wat ons glo. Vandag wil ek die vraag vra, is die Bybel nog relevant? Na aanleiding van alles wat ons raak sien in die nuus, op TV, is die Bybel regtig nog relevant vir ons? So skryf iemand. Ons bely dat hierdie woord van God nie deur die wil van 'n mens gestuur of voortgebring is nie, maar die heilige mense van God het dit deur die Heilige Gees gedrywe gespreek, soos die heilige Petrus sê in 2 Petrus 1 vers 21. Geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie. Nee, deur die Heilige Gees meegevoer het mense die woord wat van God kom verkondig. Daarna het God deur sy besondere sorg vir ons en ons saligheid sy knegte, profete en apostels beveel om sy geopenbaarde woord op skrif te stel en hy self het met sy vinger die twee tafels van die wet geskrywe. Daarom noem ons sulke geskrifte die heilige en goddelike skrif. Vriende, hierdie is direk uitgehaal uit die Nederlandse geloofsbelydenis uit. Dit is 'n ekumeniese geskrif wat ons as NG Kerk aanvaar. Dit is 'n ekumeniese geskrif wat ons bely. Dit is wat ons glo oor die woord van God, oor die Bybel. Die Bybel is nie sommer net 'n mensgemaakte storie nie. Die Bybel is nie sommer net 'n fabel wat vir ons mooi lessies leer nie. Die Bybel is die samevatting van geskrifte wat ons die heilige goddelike skrif noem. Ek wil graag hê ons moet vir 'n oomblik bietjie uitbrei op 2 Petrus 1. En daarom lees ons van vers 16 af. Toe ons aan julle die krag van ons Here Jesus Christus en sy wederkoms bekend gemaak het, het ons ons nie op versinsels of legendes verlaat nie. Nee, met ons eie oë het ons hom in al sy majesteit gesien. Hy het van God die Vader eer en heerlikheid ontvang toe die Allerhoogste majesteit gesê het, "Dit is my geliefde seun oor wie ek my verheug." Die stem uit die hemel het ons self gehoor toe ons saam met hom op die heilige berg was. En dit het vir ons die boodskap van die profete nog meer bevestig. Hierdie boodskap is soos 'n lamp wat in 'n donker plek skyn. Julle sal goed doen as julle in sy lig bly totdat die dag aanbreek en die môrester opkom in julle harte. Hoor nou mooi, dit veral moet julle weet. Geen profesie in die skrif kan op grond van eie insig reg uitgelê word. Met ander woorde, geen menslike kennis gaan ons help om die skrif uit te lê nie. Want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie. Nee, deur die Heilige Gees meegevoer het mense die woord van God, wat van God kom verkondig. Ons moet verstaan dat mense in Jesus se tyd bekend was met 'n klomp verhale, met mitologieë, met fabels, met verdigsels, met versinsels. Ons is almal redelik bekend met 'n paar van hulle. Kom ons dink aan een. Ou Hercules. Ons ken Hercules. Hercules is 'n Romeinse halfgod, kan 'n ou sê, die seun van Jupiter. Wat eintlik ook net 'n herhaling is van hulle Griekse eweknieë van Zeus wat met Jupiter vergelyk word en Herakles wat met Hercules vergelyk word. Hierdie verhale ken die Jode baie goed. Die Jode het deur die Griekse tyd geleef. Hierdie mitologie het bestaan op so 'n manier dat almal geweet het wat dit is, wat hulle glo. Hulle leef
op hierdie tyd wat hierdie teks geskryf is, leef hulle in 'n Romeinse tydvak wat beteken dat hulle ken die Romeinse prentjie en die Romeine was nie skaam om hulle godsdienst en geloof te deel nie. Met ander woorde, al hierdie fabels het 'n realiteit geword in hulle wêreld. So wanneer Petrus kom en skryf dat hulle baseer nie wat hulle sê op die versinsels en legendes nie, dan beteken dit, hulle baseer dit nie op dieselfde vlak van verhale, soos wat daar vertel word van Hercules en sy togte, nee, sy avonture nie, nee, nee. Petrus wil iets kom sê, dat hulle praat van dit wat hulle fisies gesien het, wat 100% waar is. Dit is waarvan Petrus praat. Dit is waarvan die apostels praat. Nou kom ons kom gou terug by ons vraag. Is die Bybel nog relevant? Is die Bybel nog relevant vir ons in die 21ste eeu, in 2020? En wanneer die apostels in hulle briewe en ander geskrifte verwys na die Ou Testament, dan skryf hulle oor dinge wat vir hulle 100% waar is. In die evangelies lees ons gereeld dat sekere dinge moes gebeur sodat dit wat die profete geskryf het waar kon word. Byvoorbeeld, Judas moes vir Jesus verraai sodat dit wat in die ou tekste gestaan het waar kan word. As bevestiging van dit wat reeds geskryf is. Nou moet ons onthou, die Ou Testament is geskryf tussen 1400 en 400 jaar voor Christus, voor Petrus hulle se tyd. Dis baie lank terug geskryf. Toch erken hulle dit as 100% waar. In Hebreërs 11 skryf die outeur van Abel, Kain, van Henog, wat nie gesterf het nie, staan in Hebreërs 11. Hulle skryf van Noag, Abraham, Isaac, Jakob, Josef, Moses, en so gaan hulle aan, en hulle aanvaar hierdie verhale as ware verhale. Hulle vertel hierdie geloofsverhale. Dit is vir hulle belangrik, want hulle glo dat daardie boodskap 100% waar is. Was die Ou en Nuwe Testament relevant vir Christene toe die Nederlandse geloofsbelijdenis geskryf is? Ja, natuurlik was dit. Ons hoor ons nou, wat sê hy? Nou moet ons onthou, die Nederlandse geloofsbelijdenis is min of meer 1200 jaar geskryf nadat die Bybel, wat biblioteek beteken, die woordjie Bybel beteken biblioteek, nadat die Bybel as een boek saamgestel is. Ons noem dit die kanon. Hulle het dit bely, al was die Ou Testament tussen 2900 en 1900 jaar vroeger geskryf. Al was die Nuwe Testament tussen 1500 en 1400 jaar vroeger geskryf. Hier kom ons vandag in 2020 en ons kom agter dat daar 'n beweging is wat die Bybel anders hanteer, wat die Bybel graag anders wil interpreteer, wat die Bybel anders sien. Vriende, kan ons regtig sê, die Bybel is nie relevant vir ons nie. Ek vra die vraag, want dit bekommer my. Dit bekommer my, want wat ek dink is, dat dit is arrogant om te dink dat die Bybel nie vir ons relevant is nie. Vooral in die lig, dat God dit self deur die Heilige Gees in en deur mense gespreek het. Nederlands geloofsbelijdenis sê, ons glo dat die God self met sy eie vinger die wette op die tablette geskryf het. Dit wat in die Bybel staan, is nie gelyk aan enige mens geskrewe dokument nie.
Dit is soveel meer. Alles wat in die Bijbel staan, komt van God af. En daarom is het nog relevant voor ons vandaag. Ja, vandaag. In 2020. In een pandemie. In die moderne tijd met moderne technologie. Is vandaag nog voor ons relevant. Want die Bijbel heeft baie te sê oor God. Het baie te sê oor Godse woord. Godse woord wat eeuwig is, wat waar is. Maar het is so mooi samengevat in een kinderliedjie wat ek as kind geleer het. Geskryf deur Soekie Ruitenbach. Ons het Soekie in die Radiekiets gekyk. En dis waar ons die lied geleer het. Is nou een vlamlied wat sê, die woord van God is eeuwig. Die woord van God is waar. Die Bijbel is die woord van God. Ek sal dit in my hart bewaar. Die woord van God is niet te hoog, die woord van God is niet te ver, die woord van God is nabij mij, in mijn mond en in mijn hart. Als ik zit of als ik staan, als ik lee of waar ik ga, praat ik daarover, want ik weet, dan zal ik dit nooit vergeten. Schrijf dit als een teken op je hand en op je kop, in je huis en op die dier, dat jij dit uit je kop kan leer. My oor lees die woorden dier. My ore hoor dit weer en weer. My mond bely dit nog een keer. My hande doen wat dit my leer. Want die woord van God is eeuwig. Die woord van God is waar. Die Bijbel is die woord van God. Ek sal dit in my hart bewaar. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons sê vir u dankie vir u woord. Dankie vir dit wat u vir ons gee. Dankie dat ons toegang het tot dit wat u vir ons wil leer, en dat die woord van God eeuwig is, waar is, en dat ons het ernstig opneem. Ja, Here, dat ons nie met die woord omgaan soos wat ons wil, interpreteer soos wat ons wil nie. Maar Here, dat ons naar die woord van God luister as u woord, wat deur u geïnspireer is, as die heilige, goddelike woord. Here, mag ons nooit vergeet wat u vir ons leer nie. Mag dit vir ewig staan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.